Okay, ons is live. Yay! Welkom, welkom. Dis Vrydag. Wat? Dis Vrydag. Welkom by nog 'n live hier op TikTok. Een van die minderes wat ek nog gaan doen. So maak seker jy is gesubscribe op my YouTube channel. Ek sê dit net van die begin af. Wat gaan jy nou, baba? Okay. So vandag, welkom almal. Dis Vrydag. Vandag praat ons oor hoe om daai 9 to 5 te escape en hoe ek dit reg gekry het. En so vinnig vinnig, ek het 'n paar notas gemaak ook. So ek sien dit werk lekker met my lives, dat dit my op track hou nog steeds en aan die gang hou. Oeh, is muggies hier buite. O ja, en welkom by my nuwe kantoor. So ja, ek gaan nou meer content van hier af begin skiet, so julle gaan dit baie meer begin sien. Die mure moet nog net hulle decorations en goeders kry. Dit lyk maar nog bietjie vaal. Die goed is nog in my ou kantoor, so moet dit net nog oorskuif hiernatoe, maar dit sal met tyd kom. So keep watching, want jy gaan dit sommer in real time sien hoe dit verander. Goed. Okay, vinnig vinnig net voor ons begin. As jy nog elke maand wag vir 'n paycheck en niks verander nie, jy weet, jy try nou al alles, jy kry daai maandelikse salaris, maar die skuld bly ophoop, jou petrol bly opgaan, die kos bly opgaan, niks word verander eintlik nie. Dit voel asof jy actually nog steeds meer agteruit gaan of stuck bly. Kom ons stel dit eerder so, stuck bly, nie agteruit gaan nie. Dan wil ek vandag vir jou sê ek het vir jou baie goeie nuus en ek hoop jy stick around, want ek gaan vir jou presies verduidelik stap vir stap. Okay, so vandag wys ek vir jou hoekom mense nog steeds in die 9 to 5 stuck bly. Okay? En hoekom harder werk nie jou vryheid gaan create nie. So as jy wil enigstens leer van dit, dan stick around, maak seker jy follow my, want ons gaan vandag alles in detail verduidelik en jy het die kans om al jou vrae te vra. Jy gaan my gesiggie, mooi gesiggie net een keer 'n week van nou af sien, elke keer met die lives. So ja. As jy my kan hoor en jy sien my duidelik en daar's geen probleme nie, drop gou 'n live daarso in die comments laat ons kan sien of ek duidelik is vir almal en almal my kan hoor wat nou gejoin het. Renet Engelbrecht sien ek, Nkosi, Jolanda, welkom, welkom almal julle. Okay, kan julle my ooit hoor? Ek sien nie daar's iemand wat live sê nie. Okay, well, let's carry on dan. Okay. So vir die van julle wat my nog nie ken nie, my naam is Roan. Ek bly in Suid-Afrika. Ek kuier van Suid-Afrika af hier so saam met julle. In Johannesburg, dit het daar 'n bietjie oopgetrek. Die reën is nie meer so erg nie. Maar as jy my nog nie ken nie, ek het vir 17 jaar van my lewe wat ek my life geoffer het vir 'n 9 to 5 wat my actually net gedrain het en my stuck gelaat het en my nooit daai freedom gegee het nie. So toe COVID kom, toe sê ek ongelukkig een van daai statistieke wat my werk verloor het en ek het letterlik soos alles al getry, julle ouens. As ek praat van alles, dan praat ek van alles. Ek het onderwys gedoen, ek het daarmee begin. Ek het admin gedoen, ek het retail gedoen, ek het market research gedoen, ek het service gedoen, ek het online teaching gedoen. You name it, I've done it. Okay, so ek weet so 'n bietjie van wat ek praat en ek het altyd nog altyd nog altyd wou ek geweet het hoe die hel ontsnap ek hierdie trap wat my vashou en wat actually net my lewe drain, want ek het nie my eie lewe gelewe nie. My werk het my geown teen 'n R5000 salaris. So ja. Plus my probleem was ek het absoluut niks en niks experience gehad in die online space nie. So ek was super super bang geweest vir die online space geweest. Dit is hoekom ek ver weg gebly het van dit af, want ek weet absoluut niks. En my ma het my geleer jy gaan grou nie waar jy nie weet nie, of jy maak nie goed oop wat jy nie kan toemaak weer nie, jy weet. Okay. So dit is hoekom ek weggebly het van die online space af, maar iets in my die hele tyd bly sê, weet jy wat, die online space is regtig die way of the future, want toe COVID gekom het, het dit my oë oopgemaak, want alles, ek weet nie wie van julle kan onthou nie, as jy kan, drop daar in die comments, alles, letterlik alles het online gegaan. Jy het tot skool online gekry, jy het events online gekry, alles, letterlik alles het online gegaan. So toe het ek tot die konklusie gekom, weet jy wat, as ek nie 'n plan gaan maak om 'n online inkomste te kry nie, al is dit dan nou net as 'n backup vir as iets weer moet gebeur, gaan ek met my vingers sit, jy weet. Okay, So dit is presies hoekom ek toe nou meer begin kyk het hoe om met die online space te deal. Maar ek moes iets skryf wat beginnervriendelik is, wat nie experience nodig het nie en wat actually nie verder vir my tyd en geld gaan vat nie, want ek het dit regtig nie. Ek meen, ek het nou net my werk verloor, is COVID gewees. Niemand gaan iemand aanstel nou in COVID nie. So daar was baie goed wat teen my getel het. So toe het ek begin kyk en lang storie kort, ek het toe nou in baie scams het ek ongelukkig deelgeval. Ek meen, almal maak maar foute. Jy kan nie altyd net perfek wees en die regte ding dadelik kry nie. Jy moet ook maar deur 'n paar goedertjies gaan om te leer daaruit. Oeg, hier's nou iets in my oog, 'n ooghaar of iets. Sorry, julle. So ja, dit is basically die extent van my storie. Dit is hoekom ek iets moes skryf wat no experience nodig het, want ek het letterlik, al wat ek geweet het, is hoe om te Google en hoe om e-mails te stuur. Okay. So verder as dit het ek nie geweet van die online space nie. Ek was super super bang vir dit en dinge het toe net so uitgedraai dat ek toe nou eventually daarin moes nakyk. Okay. So ek het ook gedink dat die online space en online inkomste was letterlik net vir mense wat net slim genoeg is om dit te kan doen, jy weet. So ja, dit is basically wat ek wou sê. So tot ek finaal actually, soos amper 2 jaar terug, het ek uiteindelik 'n beginnervriendelike program en stelsel gekry wat mens stap vir stap verduidelik hoe om jou eie besigheid te begin, hoe om aanlyn geld te maak, hoe om 100% wins te maak, hoe om sleg, wat ek meen, ek vandag werk letterlik net 2 ure 'n dag. Ek spandeer die res van die dag wat ek kan doen net wat ek wil. Ek kyk YouTube video's en sulke shit, so want my werk is klaar, jy weet. So as mens daai structure eers gekry het, dan kan mens nooit weer terugval na daai 9 to 5 wat jou net drain elke keer nie, want weet jy hoe baie ure, besef jy eintlik hoe baie ure van jou eie lewe gee jy vir iemand anders se sak? Hoekom vul jy nie jou eie bloody sak nie? Dit is my vraag. En dit is toe juis hoekom ek begin het met hierdie ding, want hy is 100% my own. Ek spend nie geld op maandelikse goed nie. Ek spend nie geld op bemarking nie. Al daai lekker dinge. So dit is one of the things wat my gelok het na dit toe. Ek gaan nou nog verder vir julle nog meer vertel. Okay, so nou wat meeste mense actually nie besef nie, nee. Kom ek gou vinnig vir julle geheim vertel. Wat meeste mense nie besef nie, is die probleem is nie jy werk nie hard genoeg nie. Ek meen, ek het overtime op partykeer gewerk net om daai bietjie ekstra te kan kry. Ek het my alles gegee vir die werk. Ek het tot 19 km gestap werk toe net om by die werk te wees en terug te kan kom by die huis. As dit nie dedication is nie, fucking weet ek nie. Maar anyway. Die probleem is actually die model waarop jy vertrou en wat jy nou al jare besig is mee en in daai roetine ingekom het, is actually nie gedesign om jou vry te laat nie, my maat. Weet jy dit? Hy's gedesign op so 'n manier om jou daar stuck in daai wiel te hou en om elke maand dieselfde ding oor en oor en oor te doen en elke jaar presies dieselfde storie te hê en maand kom in, jy begin die werk, jy werk die hele maand, 40 ure 'n week, jy kry jou maandelikse salaris, bills kom in, jy betaal dit, jou salaris is gone. Daar begin jy van voor af. Presies dieselfde. Goed. So jy verkoop jou tyd actually vir geld. En dan moet ek vir jou vra, hoeveel is jou tyd dan werd? Want voordat ek hierdie program besef gekry het, het ek besef my tyd was actually net soos R5000 'n maand werd. How low thinking of myself did I become? Okay. So jy kan nie jou tyd verkoop en verwag om vryheid te kry nie. Weet? Jy gaan ergens moet iets compromise mee. Dit is my vraag. Wie van julle voel presies so? Want ek weet as ek vir 17 jaar van my lewe so gevoel het, ek kan definitief nie die enigste een daar buite wees wat so voel nie. Okay, wow, niemand nie. Jessie, julle is baie lucky met julle jobs. Ek wens ek het julle jobs gehad eintlik daai tyd. Want dan sou ek ook seker nooit met hierdie program geconnect het nie en ek sou net 'n fabulous tyd by die werk gehad het. Alles hunky dory en my geld is genoeg, dit hou die hele maand en al daai lekker dinge. Okay, cool, ek is baie bly vir julle. Cool. So wat ek gedink het toe ek die skrip geskryf het, is dit is actually waar meeste mense is, maar dit klink vir my dit is net waar ek was. So dalk het ek dan net dom foute gemaak toe ek werk gesoek het en werk gekry het en ek weet nie. Dalk is ek dan nie goed met werk soek en werk kry nie. Dis hoekom ek nou maar my eie baas geword het, jy sien. Sorry, daai was 'n bietjie tongue in the cheek. Jy werk, jy word betaal, soos ek nou gesê het, jy word betaal, jy kry 'n maandelikse salaris, skuld kom in en dan begin die hele cycle net van voor af. En elke jaar lyk presies dieselfde. Dit is change nie en dan sit jy en wonder nou, wat die hel doen ek verkeerd dat dit nie change nie? Dis waar ek was. Klink my ek is die enigste een. So nou hier is waar dit nou interessant begin raak, nê, nee, waar dinge nou begin verander, want dit is juist toe ek hierdie program ontdek het en dit nogal hier op TikTok, 'n plek wat ek nie eers 'n fan van was aan die begin nie, want ek het gedink dit is maar net 'n silly app wat mense kan dans en lip sync en jou naam toffie maak en funny goeters doen en wat, maar turns out hierdie app was, toe ek begin het 2 jaar, amper 2 jaar terug, actually 'n baie goeie plek om jou besigheid te bou, want sy algoritme vind die mense die vinnigste. Maar wat ek eintlik wil sê, is daar is actually ander maniere daar buite as mens net oop is vir die experience en die learn from this, wat nie beteken jy hoef harder te hustle nie. Jy het actually meer tyd terug om saam met jou familie te wees, om te doen wat jy wil, om daai uitstappie te vat wat jy nog altyd wou of 'n middagslaapie te vat as jy wil. Want dit is actually net 'n simpel system wat mens volg. Eenvoudig. Dit word daagliks vir jou presies gesê wat jy moet doen, hoe om dit toe te pas. En dit is juis dit wat ek love van hierdie program is, want ek glo letterlik dat enige iemand daar buite, al het jy nie eers experience in die online world nie, want soos ek sê, ek het niks gehad nie. Al het jy geen experience in die online world nie, kan jy nog steeds jou eie aanlyn automated besigheid begin en 100% wins in die sak steek. En die lekker ding van alles is, ek het vier produkte gekry wat net so op 'n skinkbord vir my gegee was, wat ek kan gebruik en weer kan herverkoop asof dit my eie is, asof ek dit gecreate het, but I didn't. So something to think about. Ja, en soos ek sê, ek werk basies deesdae, soos jy kan sien hierso, maar ek werk letterlik net 2 ure van my dag. Partykeer werk ek net 'n uur. Partykeer, soos vandag, het ek soos 'n halfuur, ek het my training video gekyk en dit was basically dit en nou doen ek die live. Andersins het ek niks gewerk vandag nie en dit is alweer Vrydag. Wie van julle kan actually sê op 'n Vrydag, "Ag, oh, ek kan lang naweek hê sonder om my baas te vra, sonder om toestemming te vra, sonder om te weet my werk is agter of enige sulke goed. En ek kan actually die naweek ingaan sonder enige stres en worry. En ek werk nie op 'n Vrydag nie." Kan daar iemand op hierdie live vandag vir my so iets sê? "Ja, ek kan dit sê, want ek is ook by die huis en ek maak nog steeds geld," of whatever. So, as jy doen, wees eerlik. Ek meen, ek is eerlik. Sit daar vir my, "Ja, ek love it om op 'n Vrydag by die huis te wees." Of nee, "Ek love it om op 'n Vrydag by die werk te wees. Ek wil sommer die hele naweek by die werk spandeer." As jy dit dan so voel, dan it's your prerogative. Jy sien, dit is waar dit inkom. Nou, die 2 ure werksdag is letterlik nie omdat ek lui is en nie wil werk nie en 'n middagslaapie eerder wil vat of laat wil opstaan of sulke goed nie. Dit is letterlik omdat al my werk al klaar vooruit gedoen kon gewees het. En ek kan dit nou net gaan post soos wanneer dit moet. En my automated system, hier's waar die catch inkom, die hele ball game changer inkom, want my automated system hardloop 24 uur van die dag, of dit nou 'n public holiday is of dit nou Kersfees is. Ek kry gereeld Google e-mails op wat sê maak seker jou opening hours is nog steeds reg vir hierdie vakansiedag of vir Kersfees of vir New Year, of is jy open op die dag of is jy open op New Year's? Nou ek is open 24 flippin 7, want my automated system hardloop 24/7. Ek hoef nie eers by my automated system te of ek hoef nie eers by my rekenaar te wees vir kliënte om in te kom of geïntroduce te word van my of meer inligting te kry of enige sulke goed nie. Hy hardloop in die background. Ek weet nie eers wanneer mense opkom nie, ek weet nie eers wanneer mense is unsubscribe nie. Ek gaan doen so een keer 'n maand of een keer elke 2 weke gaan doen ek 'n analytics wat vir my sê presies hoe het my week gevaar of my content gevaar, en dan gaan check ek op my dashboard. En dit is al hoe ek weet, o, ek het nuwe mense gekry. Verder weet ek nie eers as mense afgaan nie. Dit het vir my soos ek worry nie eers meer daaroor nie. Want my automated system hardloop alles. Jy sien, as mense nou die inligting begin kry en hulle kom agter, okay nee, hierdie is nou nie eintlik vir my nie, dan unsubscribe jy. So automated. Dit is wat automation so lekker maak, en ek wat 'n non-techie is, wat letterlik gedink het ek weet ek sal doodgaan en net weet hoe om te Google en hoe om te e-mail. Ek het letterlik gedink ek gaan doodgaan en een van daai ou ooms en tannies wees wat nog my kinders moet bel en sê, "Help my asseblief, hoe moet ek nou by D en D en D en D?" Jy weet daai. En my mind is so geblown in hierdie jaar en 'n bietjie. Dis jaar in Augustus, September, Oktober, November, Desember, Januarie, Februarie, Maart, 7 maande dat ek al goed uit my eie uit in die online space getraai het en dit reg gekry het, julle ouens. En alles het ek geleer uit hierdie skills uit. Ek het niks ekstra gaan by YouTube of Google of iets nie. Ek het dit alles net uit hierdie program uitgeleer. Meer, ek het nou al my eie online store gebou, ek het nou al PayPal payment plans gebou, iets wat PayPal nie eintlik vir Suid-Afrikaanse besighede offer nie, maar I did it and all by myself. So hierdie is nie net 'n course to sell another course nie. Dit leer jou actually online skills wat jy letterlik vir enige iets daar buite kan gebruik en kan toepas. Al wat jy dan moet doen as jy nie in die selfe besigheid tipe ding belangstel nie, maar jy het jou eie niche en jy wil dit online vat, dan replace jy letterlik net die inhoud van die e-mails, want jy kry al klaar 'n full e-mail system. Jy kry al klaar 'n fully automated system. Jy kry al klaar jou website templates vir jou klaar gedoen. Jy kry jou e-mail templates vir jou klaar gedoen. Alles is letterlik vir jou klaar gedoen. Jy plug dit net in en jy gaan. En jy sit jou eie inligting in. So as jy nou jou eie niche het, dan change jy net al die inligting wat klaar vir jou gegee is na jou eie goed toe en daar het jy nog steeds presies dieselfde goed. Net op jou eie niche gebaseer. Sê nou maar jy is 'n wat 'n voorbeeld kan ek nou vat? 'n Salon of 'n bakery of 'n whatever. Jy weet, what ever. The sky is the limit. Really. En ek wens ek kan dit on the top of my lungs skree vir mense. Maar ek het nie so harde stem nie. Al kan hulle my hoor blokke ver. So, nou sit jy seker daar en jy wonder hoe de O nee, ek het daai geskip, ekskuus. Simple breakdown. Ekskuus, julle ouens. Kom ons gaan gou terug na die simple breakdown toe. So, hier sou dit werk in simpel terme. Okay? Number 1, jy leer die regte skills. Jy leer nie net van oh, maybe this of 'n bietjie van dit of sulke twak nie. Jy leer of random goed nie. Jy leer actually skills. Soos wat ek nou sê, jy kan dit vir enigiets gebruik. En ek het daai skills ook gebruik om meer vir myself te maak. So, jy gebruik, o, oh, ek dink ek het hier al gesê. Gebruik done for you systems, jy gebruik automations wat 24 ure 'n dag vir jou werk. Dit is hoe jy dit kan regkry ook om in 2 ure of in 'n uur 'n dag klaar te werk of nie eers die dag te werk nie, want jy kon dit is al klaar vooruit gerekord en geëdit en jy kan dit net gaan post. So jy het nie eers nodig om te werk nie. Jy bou iets wat actually kan groei, want dit is hoe ek begin het. Ek het met klein begin en ek het myself opgebou tot waar ek is nou. Ek het met een income stream begin en vandag het ek 5, 6, 5. En die vyfde een, by the way, het ek myself gebou. No experience. Fully automated. Dit voel net soos unreal. I need to pinch myself sometimes net om te weet, hoorie, I really did that. Goed. Jy kry tyd terug saam met jou familie of saam met jou vriende of actually net vir jouself. Ek meen, soos ek sê, as ek die dag voel, oh, weet jy wat, die huis is skoon, my werk is klaar, alles is gedoen. Ek is bietjie moeg, ek wil 'n rukkie gaan lê, dan gaan lê ek 'n uur. My automated system hardloop nog steeds. As iemand inkom, gaan my eerste e-mail nog steeds outomaties uit. Ek het nie nodig om agter my rekenaar te sit en te wag dat iemand inkom soos wat ek gedoen het met Tefal. Wat jy nou letterlik daar sit die hele dag. En dan wag jy nou maar laat mense inkom. En dan eers as mense inkom, dan begin jou geld tel in sente. Wie wil so werk? Definitief nie ek nie. So nou maak ek 100%, ek kry in US dollars en is my eie besigheid. Plus ek hoef vir niemand te sit en wag nie. Ek hoef na niemand toe te gaan nie. Almal kom na my toe. Dis 'n lekker ding. Plus die laaste en die beste deel vir my is jy deel nie jou wins met enigiemand nie. Jy maak 'n 100% wins. So, dit is hoekom ek sê dis nie net 'n kos nie, dis nie net 'n side hustle nie, maar dit is 'n volledige online business wat jy kan vat en letterlik jou eie maak. Of as jy al klaar 'n besigheid het en jy wil na die online space toe gaan, dan vat jy net daai pre-made stuff wat vir jou klaar gedoen is en jy adjust dit net na jou goed toe. En hulle leer jou ook hoe om dit te doen as jy jou eie goed het. En die enigste verskil hierso is, nê, nee, jy begin nie elke keer van scratch af nie. Want daai e-mails hardloop nog steeds in 'n sequence. Ek stuur elke Sondag 'n newsletter uit wat ek 'n bietjie op hoogte hou van hoe my week was, hoe dit gaan en al sulke lekker dinge. Verder is dit dit. Ja, en jy hoef nie van scratch af te begin nie. So, as jy nou daar so sit en jy wonder, nou hoe die hel werk dit? Ek het iets spesiaal vir jou gemaak. Dit is 'n free Freedom Formula Blueprint Guide wat vir jou gaan presies verduidelik stap vir stap vir stap alles wys. En waar jy dit kan kry, is as jy na my bio toe gaan, gaan jy die link in my bio druk. Hy gaan jou direk vat na my website toe en daar gaan jy jou e-mailadres insit. Soos daar jou e-mailadres insit om die free blueprint te kry en ja, dit gaan instantly automations vir jou gedeliver word na jou e-mailadres toe. So maak asseblief seker jy sit jou e-mailadres reg in, want my stelsel tel nie fake e-mailadresse op nie. So ja, dit is waar jy die Free Freedom Formula Blueprint gaan kry, is in die link in my bio. Dit gaan jou soontoe vat en daar gaan jy presies kan sien presies hoe my stelsel werk, stap vir stap verduidelik word wat om alles te doen en hoe jy kan begin. Jock like the live. Dankie vir die likes, Jock. En welkom. So ja, ek moedig jou aan, moenie net daar sit en niks doen nie. Neem actually action vandag en ek meen, jy het niks om te verloor nie. Ek vra jou nie geld vir die blueprint nie. Jy kan letterlik net gaan kyk. Dalk is dit ook jou uitkomkans soos dit myne was, soos dit duisende mense andersins was. Who knows? Ek meen, jy het letterlik niks om te verloor nie. So as jy serieus is om geld te maak aanlyn of hoe om jou eie besigheid te begin of hoe om 100% wins te maak op klaargemaakte digitale produkte, dan sê ek nou vir jou, gaan kry daai blueprint soos in nou, want hy gaan vir jou letterlik stap vir stap verduidelik alles wat jy nodig het om te weet. En kyk die video, want my mentor en die creator van die program, wat elke liewe dag in die community beskikbaar is ook, het letterlik in 'n video mooi uiteengesit alles wat jy nodig het om te weet. So ja,. Dit is basically fluit fluit, my storie is uit. Daar sê julle ouens, ons het aan die einde gekom van die live. Laat ek hom net weer terugbring hiernatoe. So, laat ek so vra, is daar enige iemand wat enige vrae het oor wat ons vandag bespreek het? Moet nou nie 'n vark wees, amper sê ek iets anders, 'n vark wees en vieslike vulgar goed gaan comment in die comments nie asseblief, want ek gaan vir jou blok. Ek wil weet of jy vrae het oor iets wat ons vandag bespreek het of hoe jy dit kan regkry om die 9 to 5 te los, geld aanlyn te maak, hoe jy dit kan regkry om jou eie besigheid te begin. Enige vrae? Kyk goed. Dan wil ek net 'n final thought sê gou vinnig dat hierdie jaar gaan, wat gaan gebeur in hierdie jaar gaan gebeur. Jy weet, hy gaan eindig, nuwe jaar gaan begin. Ons gaan weer dieselfde dinge oordoen. Enigste vraag is, gaan jy stuck bly of gaan jy saamstap op die road to riches? Want ek glo regtig diep in my hart dat enige iemand, selfs sonder enige tegniese experience, kan geld maak in US dollars, eie besigheid begin van scratch af, 2 ure 'n dag werk en 'n fully automated business model own wat letterlik 24/7 vir jou werk, packed with live mentorship and community support. So dit is actually my belief en dit is wat met my gebeur het. So that is why I can believe in that. So, vraag is, gaan jy nog op dieselfde plek wees of as jy nie wil vasbly nie, dan maak seker jy gaan kry die gratis blueprint wat vir jou stap vir stap verduidelik in my bio. Okay. Dan sê ek vir julle totsiens. Dit was baie lekker om saam met julle te kuier. Ons maak weer so volgende week Vrydag. Ek besluit nog of volgende week Vrydag my laaste live gaan wees, maar ja, ons sal dit volgende week bespreek. Ons sal dit volgende week bespreek. Goed. Dan sien ek julle volgende week, same time, same place, 3 uur hier op TikTok live vir 'n TikTok live event van Roan Road to Riches, en weet net, you don't need to stay stuck. There is purpose after paycheck. If I can do it, anyone can. Maar ja, lekker naweek verder. Ek sien julle dan volgende week Vrydag. Love you guys.